Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Hierdie is episode 24. En in die episode gaan ons 'n bietjie kyk na wiskunde in die werklike wêreld. En nee, hierdie gaan nie 'n nice episode wees nie, want ek wil so 'n bietjie van 'n persoonlike gesprek hê met jou. Ja, jy, die een wat besig is om hierdie video te kyk. Want hier is 'n ding wat ek vir julle wil klein kry. Jy is die heeltyd besig met optel en aftrek. Of jy dit nou wil erken of nie, jy is die heeltyd besig daarmee. Elke keer wat jy winkel toe gaan, elke keer wat jy iets koop, verkoop, elke keer wat jy finansies uitwerk, elke keer wat jy na jou oorlosie kyk en probeer uitwerk, okay, hoeveel tyd moet ek nou nog op kantoor sit voordat ek kan huis toe gaan? Elke keer wat jy vra, hoe ver, hoe hoog, hoe vinnig, hoe stadig, hoe swaar, hoeveel, jy is die heeltyd besig met wiskunde. En dan wil julle na my toe kom en vir my sê, julle kan nie wiskunde doen nie. Jy kan. Jy doen dit klaar. Julle is almal besig om hierso wiskunde te doen. In julle gedagtes. Die probleem is nie dat jy nie kan wiskunde doen nie. Die probleem is, jy het nie geweet hoe om dit te lees en te skryf nie, want hulle het dit nog die heeltyd vir jou agterstevoren probeer verleer. En hier is 'n voorbeeld. Ek meen, elke keer wat jy by, elke keer, daai ouens van julle wat rugby of sokker kyk, elke keer wat jy by 'n game is en jy is besig om uit te werk, hoeveel moet jou span nou kry voordat hulle die ander span kan beat ensovoorts, of hoe moeilik gaan dit nou wees vir jou span om die ander span te oorwin. Dit is elke keer wat jy na 'n kalender kyk en jy probeer uitwerk, dit is, jy is hierso en waar is payday nou? Jy weet, hoe ver is dit voor payday? Jy weet, julle is almal besig met wiskunde. Hierso, daar is hy. Julle is almal besig met wiskunde. Hierdie goed, die prentjies, dis net die lees en skryf daarvan. Soos wat ek vir julle in episode 1 gesê het, ek gaan vir julle hierdie prentjies by daai gedagtes van julle bysit. En net om vir julle idee te gee van hoe goed julle regtig is met wiskunde. Dit is, laat ek vir julle die storie vertel. Nou, ek is by 'n plek, dis een Vrydag aand en hier's 'n man hier langs my, hy doen nie te goed in die lewe nie, hy sê vir my nee, hy kan nie wiskunde doen nie, so jy weet, dit is, hy het nooit regtig kans gehad om ordentlike werk te kry of iets in daai lyn nie. Maar dan in die middel van 'n cricket game sit hy sonder pen en papier en hy werk uit wat die run rate moet wees vir die Springbokke om een of ander span te wen. Ek kan nie eens onthou watter ander span dit is nie. Nou, hier is die ding. Wat daai ou gedoen het, sonder dat hy dit besef het, is hy het persentasies gaan uitwerk. En tempo. En sommer 'n hele lot ander goeters. Ek sê nou vir julle, daai ou het sonder dat hy dit besef, hoë orde finansiële berekeninge gedoen. Verskriklike hoë orde finansiële berekeninge. Want daai selfde goed word gebruik in finansies. Die probleem is nie dat julle nie kan nie. Die probleem is dat julle nie weet hoe om dit te lees en te skryf nie. Eerlikwaar, elke keer wat jy brandstof in jou kar gooi, elke keer wat jy in 'n taxi klim en ergens heen gaan, is jy besig om daai wiskunde te doen. So asseblief, hou op om vir my te sê julle kan nie. Want julle kan daai doen. Julle is klaar besig om te sing. Julle is klaar besig om die musiek van wiskunde te maak. Al wat julle moet leer is die wiskunde notasie. Hoe om dit te lees te skryf en te praat. Dis dit. En dis waaroor die kanaal gaan. Dis wat ek besig is om vir julle te doen. Alles wat ons tot dusver toe gedoen het. Hoe om die gelykanteken te verstaan, hoe om die nie gelykanteken te verstaan nie. Wat is meer, wat is minder? Wat plus, minus, maal, deel. Julle is klaar besig daarmee. En hier is die ding. Wat ek hier vir julle geteken het, is 'n padkaart. Hierdie is 'n padkaart deur jou skoolloopbaan. Ons is nog steeds besig met rekenkunde, want daar is verskriklik baie goed wat ons hierso moet regmaak, sodat ons hierby kan uitkom. Moenie nou worry oor wat daai is nie. Maar ons het nou al klaar ongelooflike goed, ongelooflike lot goed gaan regmaak, sodat julle kan verstaan wat julle moet skryf en praat en hoe om dit te lees. Die enigste ding wat ons regtig nog oor het om te doen in rekenkunde, daar is 'n bietjie praatwerk wat ons moet doen oor plus spesifiek en oor maal spesifiek. Is net 'n bietjie. En dit gaan, ja, dus ek gaan dit eers later doen, want ons moet eers gaan praat oor hoe praat ons oor gedeeltes van een? Hoe praat en skryf ons daaroor? En ja, baie van julle gaan al klaar vir my sê, ja nee, ons weet wat breuke is. Maar die wielietjies val gewoonlik af wanneer julle kom by hierdie goed. Daar is hy. Julle gaan sien, daai is net 'n manier om te praat oor gedeeltes van een. En dan moet ons gaan praat oor die spesifiek, die lees en skryf. Jy weet, hoe lees 'n mens dit? Hoe skryf 'n mens dit? Hierdie verskriklike woord, moenie nou daarna kyk nie, ons gaan daarby uitkom. Binne die volgende paar episodes. En dan gaan ons kyk na hierdie idee. En weer 'n keer, moenie nou daarna kyk nie, ons gaan daarby uitkom. Die punt wat ek by julle wil uitkry is, jy is klaar besig om hierdie te doen. Jy is. Die enigste rede waarom jy dink jy is dom, die enigste rede waarom jy dink jy kan nie, die enigste rede is omdat jy nie weet hoe om die prentjies by dit wat jy klaar besig is om te doen, by te sit nie. En glo my, dis nogal die moeite werd. Dis nogal die moeite werd, want ons wees nou maar dood eerlik. Wanneer jy goed raak met hierdie prentjies skryf, wanneer jy goed raak daarmee, dan dink mense mos nou, oeh, daai ou is verskriklik slim, die liggie skyn vir hom, joh. En dan kan jy 'n beter werk kry, en jy kan meer van hierdie gaan haal, in jou paycheck. So ja, dit is die pad soontoe is glad nie so ver soos wat jy dink dit is nie. Glad nie. Want meeste van julle, dis meeste van julle, wanneer julle werk doen, wanneer julle begin werk, hierdie is die ding waarmee hierdie is die ding waarmee julle die meeste gaan werk, hierdie is die ding waarmee julle die tweede meeste gaan werk, van julle gaan 'n bietjie hiermee te doen kry. En dan vir daai mense van ons wat jy weet, verder wil gaan in die wêreld van ingenieurswese ensovoorts, ons moet kyk na hierdie. Maar ja, asseblief, hou op om vir my te sê, jy kan nie wiskunde doen nie. Jy is klaar besig om dit te doen. Al wat jy moet leer is hoe om dit te lees en te skryf en wat die reëls is vir dit lees en skryf. OK, ek het nou klaar vir jou gepreek. Hierdie was Wiskunde in Woede, episode 24. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.